Praise the Lord. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ek dank U dat ek vanoggend kan deel oor hierdie onderwerp wat so belangrik is. Dat U deur die Gees net ons oë en ons ore en ons verstand en ons geestelike oë sal oopmaak om te verstaan. En dankie Vader, dat U vir ons gesê het as 'n gemeente, dat U heerlikheid in ons midde openbaar. En dieselfde geld vir hierdie dorp en hierdie omgewing. Dankie Heilige Gees dat U vir my help om dit effektief oor te dra vandag in Jesus naam. Amen. Ek kom met julle so 'n bietjie stilstaan. Ek het eintlik so 'n rukkie terug het ek ervaar. Ek wil met julle gesels oor die hele kwessie van die heerlikheid van die Here. So die tema van wat ek weet nie hoeveel keer gaan ek daaroor praat nie, maar ek wil vanoggend begin en 'n basis lê, en dit gaan oor die heerlikheid van die Vader. The glory of God. The glory of the Father. En julle het al gehoor en ons praat daarvan en ons het dit in die verlede met julle gedeel en ons verwys kort telkens daarna, wat ons praat oor die feit dat die Here vir ons jare terug het, die Here, toe ek in Sannieshof was, my een nag het ek wakker geword en toe praat die Here met my, onder andere wat ek ervaar het wat die Here vir my sê, is hy het gesê, ek gaan my heerlikheid in julle midde openbaar. Nou, ons praat baie keer daarvan, en as jy daar in die gang is op pad na die toilet toe, is daar ek wil amper sê, 'n skildery of wat jy dit kan noem, van eintlik dit wat ek ervaar het wat die Here vir my gesê het. En dit is nou baie jare terug, maar en dit gaan oor die heerlikheid van die Here vir my hoofsaaklik. Want hy het gesê, ek gaan my heerlikheid in julle midde openbaar. Wat beteken dit? Wat beteken dit as God sê, ek gaan sy heerlikheid in ons midde openbaar? Nou, ek hoef nie vir julle te sê die belangrikheid van die profetiese woord nie. Ons het die afgelope paar jaar het ons meer as ooit tevore begin bewus word, meer as in die verlede, van die belangrikheid van die profetiese woord. En ek het op 'n stadium begin agterkom, maar daar's 'n rede waarom die Here vir ons woord gee. Julle sien, ek het dit al met julle gedeel, in Spreuke 29 vers 18 sê, die Engelse vertaling sê, without a vision the people perish. Maar eendag het ek in die message gelees, hy sê, if people can't see what God is doing, they stumble all over themselves. If people can't see what God is doing. En vir my persoonlik het die belangrikste ding in my lewe geword om te sien wat God doen. En baie keer het ons in die verlede al gesê, ek werk vir die Here en ek doen dit vir die Here en dis meer en ek verstaan dit. Maar vir my en vir jou is dit eintlik die belangrikste to see what God is doing and to do it with Him. Because when God is doing something, then His blessing rests on it. Wanneer ek iets probeer doen vir hom, is dit 'n verskil. So ek het nodig om te hoor van die Here. En ek glo deur die profetiese woord wat die Here in die verlede gedoen het, is hy het vir ons bekend gemaak wat hy besig is om te doen, wat hy wil doen en wat hy gaan doen. In die gemeente, in die dorp en die omgewing. Want dit gaan nie net vir my oor Christenlewe gemeente, dit gaan vir ons oor die dorp. En ons het as 'n dorp, het ons werklik die Here se genade in hierdie tyd baie nodig. Die afgelope maande het ons dit agtergekom en ons het meer as ooit tevore gebid. Want daar's magte wat daarop uit is om hierdie dorp te vernietig, maar in elk geval oral waar ons kom, oral ons land te vernietig, die wêreld te vernietig. Want die Bybel sê die dief het gekom om te steel en te slag en te verwoes. So oral waar jy steel en slag en verwoes sien, moet jy weet,
Dis die handewerk. Dis die manifestasie van die duiwel, want hy kan niks anders te doen nie. Hy kan net, dis baie interessant, daai vers in Johannes 10 sê, vers 10 sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Ons sê baie keer, die duiwel sorg vir sy kinders. Dis 'n leuen. As hy iemand help om hoe kan ek sê, dat dit met hom goed gaan, is daar altyd iets daaraan gekoppel. Daar's 'n hoek daar. Ek onthou eendag ons het daar was 'n getuienis reg in die begin, nadat ek vervul is met die Heilige Gees by Hatfield, was daar 'n man wat groot geword het as 'n Satans, en hy was 'n hoëpriester gewees in die Satans aanbidding. En hy het byvoorbeeld genoem en gepraat en vertel van hoe dat hulle bid vir siekes in die naam van Satan en hoe dat hulle gesond word. Dan gee hulle vir hulle ietsie wat hulle om hulle nek moet hang. Dus so ietsie na binnekant is daar iets geskryf. En dan hang hulle dit om hulle nekke en hulle mag nie dit daar ingaan en dit uithaal nie, hulle moet dit net dra. En wat daarop staan is, I heal you now to torture you for eternity. So dis hoe die duiwel werk. Maar in elk geval, dit was nou nie deel van wat ek voorberei het. Maar dit is belangrik om te verstaan, en dit is waarom die Here glo ons wil oprig, en dit is waarom ons moet verstaan, wat is dit as die Here sê, ek wil my heerlikheid openbaar? Hy wil homself openbaar. En daar's profetiese woorde wat ons toe gekom het. Een van die skrifte wat vir my baie belangrik is, profetiese woorde is van Marius Pretorius. Nou luister net, ek wil net ietsie vir julle lees hier. So hy sê, I sense a light, a round light that shines through the crown of Jesus over this town. And I sense within it God is busy stirring the light that he has, because I see there are lowly people on their knees, on their faces before him. I see they cry out to God, and I see the spirit that they call out. I see in the spirit that they call out that God is present would come in this day. And I see that God is hearing from the throne. And I see that the light shines, which is a glory that covers everywhere the righteous and the unrighteous. Dit is wat hy ervaar het in die gees, wat hy gesien het, daar's 'n lig wat skyn oor hierdie dorp. Deur die kroon van Jesus. Dis die heerlikheid van God. En ons het al met julle gedeel van Jesaja 60. Toe ons die eerste diens gehou het in Lichtenburg, die eerste oggend dat ons dit gehou het, ons ervaar in Jesaja 60 vers 1, wat hy sê, dat staan op bord verlig, want julle lig kom en die heerlikheid van God gaan oor julle op. So van die begin af was ons bewus van dit wat die Here gesê het. Later van jare het 'n vrou met die naam van Barbara Klaasen oor ons geprofeteer. En ek noem maar net wat sy gesê het. En ek wil net so toe gaan. The Lord is going to hold you to that vision, because he's going to bring people literally from over the borders to come and be part of this glory. This glory is going to anoint this place with, and that life is going to fill this place. En dit gaan vir my nie net oor die gemeente nie, dit gaan oor ons dorp. En hy het gesê, so that you can be an example of the unity of God, that God put there, and the glory will come, and everybody that walks in here will experience the glory of God. Nou, iets wat ek geleer het, en dit is as die Here dit bekend maak, as hy so iets sê, en hy bevestig dit, veral as hy dit bevestig. Met ander woorde, dan is daar net 'n versekering daar dat dit so is, dat dit is. Soos hy sê. En wat baie duidelik is dat hy beplan, en dis wat hy in gedagte het, om sy heerlikheid te openbaar. En ek sê weer eens, dit gaan nie net oor Christen lewe gemeente nie. Dit gaan eintlik oor elke gemeente in hierdie dorp. Dit gaan oor ons dorp en die omgewing. En dit is wat die Here gesê het.
Nou, as ons praat van die heerlikheid van die Here, nou, ons kan lank daaroor praat. Ek weet die nuwe vertaling praat van die magtige teenwoordigheid van God. Ek dink is so iets. Ook nie elke keer dieselfde nie, maar dit is waarop het neerkom. Dis vir my en vir jou belangrik om te verstaan, wat is dit as die Here sê, ek gaan my heerlikheid openbaar? Nou, soos wat ons die heerlikheid van God ken, as ons gaan na Exodus 33, dis seker een van die bekendste gedeeltes, want wat gebeur het is Moses, daar is 'n hele storie gewees, julle weet van die goue kalf wat hulle gemaak het, en toe het Moses voor die Vader gestaan, voor God gestaan en ingetree vir die volk, eintlik die opskrif staan, Moses bid vir die volk, en op 'n stadium het hy vir die Here gesê, nadat die Here met hom sekere goeders gepraat het, toe sê hy, laat my tog u heerlikheid sien. Lord, show me your glory. En toe die Here vir hom gesê, en dit is my nogal kwaai as ons luister hierna, hy sê, dis in Exodus 33, vers 18 tot 23. Nadat hy gesê het, Here, laat my tog die heerlikheid sien, het hom geantwoord, het God hom geantwoord, ek sal my majesteit by jou laat verbygaan en vir jou die naam van die Here uitroep, maar ek sal genadig wees vir wie ek genadig wil wees en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Verder het hy gesê, jy kan my aangesig nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Ook het die Here gesê, kyk, hier is 'n plek by my, waar jy op die rots kan staan, en as my heerlikheid verbygaan, sal ek jou in die skeur van die rots stel, en jou met my hand oordek, totdat ek verbygegaan het. En as ek my hand wegneem, sal jy my van agter sien, maar my aangesig kan jy nie sien nie. Kan nie gesien word nie, want hy sou dit nie oorleef nie. En op 'n stadium in die volgende hoofstuk sê hy in vers 5, en die Here het neergedaal in die wolk en daar by hom gestaan, en hy het die naam van die Here uitgeroep. God het uitgeroep. En toe die Here by hom verbygaan, het hy geroep, Here, Here, barmhartige en genadige God. Dis wie God is. En dit het te doen met sy heerlikheid. Lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortredinge en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie. Wat die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders, aan die kinderskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Dit is wat God vir hom uitgeroep het. En een van die dinge wat vir my baie interessant is daar, wat hy gesê het, deel van sy heerlikheid is om sy goedheid te openbaar. Want hy is goed. As ons nou verder gaan, en ons gaan kyk aan die einde van die hoofstuk, Moses het op God se opdrag presies die tabernakel saamgestel en gebou soos God het vir hom gesê het. Later in die Bybel sien ons, eintlik is dit 'n replika van dit wat in die hemel aangaan. Dit gee vir ons 'n idee van hoe dit daar werk. En toe hulle dit voltooi het, sê die woord, toe die wolk die tent van samekoms oordek, en die heerlikheid van die Here het die tabernakel vervul, sodat Moses nie in die tent van samekoms kon ingaan nie, omdat die wolk daarop gerus en die heerlikheid van die Here die tabernakel vervul het. So hulle kon nie ingaan om verder te dien nie. Die heerlikheid van die Here was op daai tabernakel. Later van tyd, toe nadat Salomo die tempel gebou het, lees ons in 2 Kronieke, hoofstuk 7, 'n soortgelyke ervaring. Ek is besig om julle net so 'n bietjie idee te gee van die heerlikheid van God. Wat hier gebeur het, en toe Salomo sy gebed voleindig het, hoofstuk 7 vers 1, het die vuur uit die hemel neergedaal en die brandoffer en die slagoffers verteer, en die heerlikheid van die Here het die huis vervul. Die heerlikheid van die Here het die huis vervul. En die priesters kon nie in die huis van die Here ingaan nie, want die heerlikheid van die Here het die huis van die Here vervul. En toe al die kinders van Israel sien hoe die vuur en die heerlikheid van die Here op die huis neerdal, het hulle gekniel met die aangesig na die aarde toe, op die plaveisel en aanbid, en die Here geprys dat hy goed is en dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Dit is waaroor, dit was ek kan amper sê, dit waarmee hulle die Here geprys het, dat hy goed is en dat sy
goedertierenheid tot in ewigheid is. En verder later aan sien ons dit ook. 'n Ander gedeelte wat ek net wil noem, ek gaan nie daarop ingaan nie, is in Jesaja 6, waar Jesaja 'n openbaring gehad het. Die woord sê in die sterfjaar van koning Osia, hoofstuk 6 vers 1, het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy some die tempel gevul het. Wat 'n gesig. Serafs het bo hom gestaan, elkeen 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy aangesig bedek, en met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg, en die een het die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die weerskare, die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die druppelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore. Ek dink ek sou dit ook gesê het, as 'n mens daai gesig sien. So dis net om vir ons 'n idee te gee van die heerlikheid wat God geopenbaar het in die Ou Testament. Maar nou as ons na die Nuwe Testament toe gaan, wil ek julle vat na Johannes 1 toe. Ek wil vir julle 'n baie interessante ding in Johannes wys. In Johannes 1, hy sê daar, Johannes 1 vers 14. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. Die woord het vlees geword en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou. Die mens het die heerlikheid van die woord, God se woord, Jesus, aanskou. En hy sê, ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Daai woordjie woon beteken, and the word, Christ became flesh, sê die Amplified, human incarnate, and tabernacled. Dis letterlik wat daai woord beteken. Ek het net weer gaan kyk in die Grieks, dis wat dit beteken, dis soos om 'n tent op te slaan. So Jesus came and tabernacled among us. So, as ek dit so kan stel, Jesus het die tabernakel geword. En ons, as julle dit nog nie weet nie, is eintlik 'n fantastiese studie om 'n studie van die tabernakel te maak, want die tabernakel, al die verskillende bestanddele, die dele waarvan die tabernakel gemaak is, en hoe hy gemaak is, en saamgestel is, die stowwe wat gebruik is, as jy dit gaan begin ontleed, dui alles op Christus. En hier kom Jesus, en God sê, hier is my tabernakel. He tabernacled among us, and we saw his glory. En God se heerlikheid was in sy tabernakel, soos in die Ou Testament, in die tempel en die tabernakel. Nou, wat net baie interessant is, as ons nou gaan kyk in Johannes hoofstuk 2, dan sê hy in hoofstuk 2 vers 11, nou hoofstuk 2 gaan oor die bruilof in Kana. En julle weet nou die hele storie, ek gaan nie daarop ingaan nie, hoe hy water en wyn verander het. En toe alles nou verby is, sê die woord in Johannes 2 vers 11, hy sê, hierdie eerste een van sy tekens, het Jesus te Kana in Galilea gedoen, en hy het sy heerlikheid geopenbaar. Hy het sy heerlikheid geopenbaar. Dis vir my net al klaar iets van, begin vir my te help om iets te verstaan van wat God bedoel as hy sê, ek gaan my heerlikheid in julle midde openbaar. As ons gaan kyk in Johannes hoofstuk 11, Johannes hoofstuk 11 gaan oor die opwekking van Lazarus uit die dood uit. En 'n mens moet dit maar self gaan lees, want ek gaan net na vers 40 toe. En Jesus, dit was nog voordat Lazarus opgewek is, ek weet nie wie was dit gewees nie, Maria of iemand, Martha
het sy gesê, Here, hy ryk al, want hy is al 4 dae dood. Toe sê Jesus vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien. As jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie. Met ander woorde, die opwekking van Lazarus uit die doodheid was 'n openbaring, 'n manifestasie van God se heerlikheid. Toe Jesus Lazarus uit die doodheid opgewek het. So net deur dit daarna te kyk, alreeds kry ek en jy 'n idee, okay, dit is hoe wat in God in gedagte het, dat hy sy heerlikheid wil en gaan openbaar. En as hy sê, hy gaan dit in ons midde doen, dan gee dit vir ons reeds as iets wat van 'n aanduiding, dat dit is wat hy gaan doen. Nou, ek wil julle net verder vat. Want dit is belangrik vir my en vir jou om iets te verstaan, ten opsigte van die heerlikheid van God. Jy sien, ons lees in die Ou Testament van die tempel en van die tabernakel, wat eintlik maar, een is net 'n gevorderde, ek wil amper sê, die tempel was net 'n gevorderde tabernakel, wat nou meer permanent was. En as ons daarna gaan kyk, was dit vir my interessant om op te let in 2 Kronieke byvoorbeeld, en hy sê, ekskuus tog, hy het die huis vervul. Die heerlikheid van die Here het die huis vervul. Nou ek en jy, net vir 'n oomblik, wil ek julle so 'n bietjie vorentoe vat. Wat sê die woord van die Here vir my en jou? Die Here sê, ek en jy is 'n tempel van die Heilige Gees. 'n Tempel van die Heilige Gees. So met ander woorde, as God se heerlikheid in sy huis gewoon het, nou dat ons sy woning is, die woord praat daarvan. Ons is God se woning. Dink Hebreërs 3 praat daarvan, vers 1. Ja, dit is van vers 1 af. Praat daarvan, ons is God se huis. So daar's al klare aanduiding daarvan dat daar's 'n bietjie van 'n verskil van die Ou Testament na die Nuwe Testament. Alhoewel ek glo, en ek wil hê ons moet dit verstaan, ek sê dit sommer vroegtydig, dat God sy heerlikheid baie keer openbaar, in so 'n mate dat almal weet dat God is daar. Ons het van baie geleenthede gelees, waar God se heerlikheid en die teenwoordigheid in 'n plek ingekom het, in hierdie dag, wat mense nie op hulle voete kon bly staan nie. So, daar is nog steeds daardie manifestasie van God se heerlikheid. So, ek probeer geensins sê, God se heerlikheid het verander nie. Maar daar's 'n ander aspek daarvan wat ons nodig het om te verstaan, wat ek en jy moet verstaan, want dit gaan my en jou aan. Want ons is deel van die openbaring van God se heerlikheid. God se heerlikheid word nie net in 'n gebou geopenbaar nie. En ek dink die grootste misleiding wat ons ooit sal hê, as ons dink, hier's hierdie plek, hierdie plek. Dis waar God se heerlikheid gaan openbaar. Dit gaan nie oor hierdie gebou nie. Dit gaan oor jou en my. Ons is God se woning. Ons is God se gebou. So dit gaan oor, dit strek wyer as net hierdie gebou. Dit strek wyer as 'n samekoms waar ons by mekaar is. Soos volgende. Nou, as 'n mens nou verder gaan in die einste Johannes, die boek van Johannes, is hier 'n baie interessante stelling, en ons, hulle praat van Johannes 17 as die hoëpriesterlike gebed van Jesus. Ek weet nie wie dit gesê nie, maar okay. Maar dis 'n gebed van Jesus. Maar luister net wat sê hy hier. Dis eintlik, moet jy dit deur gaan lees, alles gaan deurlees, want ek kan nie alles sê nie. Hy sê in vers 14, ek het hulle u woord gegee, en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Ek bid dat julle uit die wêreld, nie dat julle uit die wêreld wegneem nie, maar dat julle van die bose bewaar. Dit was Jesus gebed. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in die waarheid, u woord is die waarheid. Soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. So met ander woorde, hoor net hierso.
Dit staan, Jesus het sy heerlikheid geopenbaar. Onthou dit nie. Deur die vermeerdering van die brode, deur die opwekking van Lazarus. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Halleluja. Steek jou hand op. Vanoggend, want hy het vir jou en vir my gebid. Hierso, in hierdie versie, het hy vir ons gebid. Vir die wat nog sal glo. Prys die Here daarvoor. Dat almal een mag wees, net soos U, Vader, in my en ek in U. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Nou sê hy so. Ek het hulle die heerlikheid gegee wat U my gegee het. Jesus sê, ek het vir hulle die heerlikheid gegee wat U my gegee het. Gaan so 'n bietjie terug na 'n paar versies terug wat hy sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Maar hy sê vir ons, hy sê soos ek die heerlikheid van die Vader ontvang het, het ek dit vir hulle gegee. En dan sê hy dan, sodat hulle een kan wees. Ek glo die uitvloeisel van God se heerlikheid wat hy gaan openbaar. As God se heerlikheid gaan openbaar in hierdie dorp en omgewing. Julle wat een van die uitvloeisels, een van die gevolge daarvan wees, daar gaan 'n eensgesindheid, 'n eenheid wees in die kerk. Net interessant. Ek sê nie almal gaan dieselfde wees en almal gaan dieselfde lyk en dieselfde doen nie, dis nie wat ek sê nie. Ek sê maar daar gaan 'n eensgesindheid. Daai eensgesindheid kom as gevolg van die heerlikheid van God. OK. Goed. Nou wil ek julle verder vat. OK, dus op hierdie stadium was nou die dag in 'n vliegtuig. So ons gaan opstyg. Vas in jou seatbelt. Vas in jou seatbelt. Julle vat na Romeine 8 toe. En dit gaan op die bord wees, Romeine 8 vers 29. Romeine 8 vers 29 sê die volgende. En daarop wil ek baie graag in die Amplified lees. Julle gaan dit op die bord sien. Hy sê, want die wat hy van tevore geken het hy ook van tevore verordineer, om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. Dat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. In ander woorde, hy sê in die Amplified Bible, julle kan het volg op die woord, as julle wil, vers 29, for those whom he foreknew, of whom he was aware and loved beforehand, he also destined from the beginning, foreordaining them to be molded into the image of his Son, and share inwardly his likeness, that he might become the firstborn among many brethren. Nou, ons lees in Efesiërs 2 vers 10, ons is God se maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke. Geskape, created to be in Christus Jesus. Efesiërs 4 vers 24 sê die volgende. Hy sê, ons is na sy, miskien weet ek nie, ek wil dit net in die Afrikaans lees. Hy sê in in Filippense, Efesiërs 4. Ek lees en terwyl ek so lees, kom ek by Filippense, ekskuus. Vers 24. En julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is, in ware geregtigheid en heiligheid. Wat na God geskape is, dis 'n afgehandelde saak. Dis vir my en vir jou baie belangrik om dit te verstaan. Ek gaan nou sê julle mooi verstaan hoe ek dit sê. Die NIV sê dit op die volgende. Hy sê, created to be like God in true righteousness and holiness. Dis Efesiërs 4 vers 24. Na God geskape is
in ware geregtigheid en heiligheid. Created to be like God. My gees en jou gees, wanneer ek weergebore word, word my gees herskep na die beeld en gelykenis van God. Ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus. So dis waarom ek en jy moet verstaan, dis hoe ons gees is herskep, het is nuut gemaak. Dis wat die woord sê, as iemand in Christus is, hy 'n nuwe skepsel. Nou met dit in gedagte, en vers 29 in gedagte, wat hy sê, to be molded into the image of his son, and share inwardly his likeness. I share the likeness of Christ inside of me. Die dag toe ek weergebore is, ek is sy maaksel, geskape in Christus Jesus. God het 'n nuwe Dawie Senekal met die bestanddele van Jesus Christus gemaak. My gees is herskep. En dit is belangrik om dit te verstaan. My gees is herskep. In ware geregtigheid en heiligheid. So I became the righteousness of God in Christ Jesus. Ek het die geregtigheid van God geword in Christus Jesus. Dis wat 2 Korintiërs 5 vers 21 sê. In die Afrikaanse ou vertaling. Nou, ek gaan dit vir julle in die Amplified lees. Ja, of miskien moet ek dit net eers in die Afrikaans lees. Die wat hy van tevore verordineer het, die het hy ook geroep. Die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. Wat ons nou net van gepraat het. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Die het hy ook verheerlik. Die Engels sê, those whom he thus foreordained, he also called, and those whom he called, he also justified, acquitted, made righteous, putting them into right standing with himself. And those whom he justified, he also glorified. Luister hier soos die Amplified het sê, raising them to a heavenly dignity and condition or state of being. As gevolg van my en jou se weergeboorte, as gevolg van jou en my se weergeboorte, is ons nou citizens of heaven. Ons is burgers van God van die hemel. Want ons is herskep. Dis my woning. Dis ons hoort nou daar. Voor Jesus. We couldn't get there. Maar na Jesus, as gevolg van weergeboorte, luister, you also glorified, raising them to a heavenly dignity and condition, a state of being. Dis wie ek en jy is. So God se heerlikheid is in my en jou. So nou begin dit interessant te raak. As God sê ek gaan my heerlikheid in julle openbaar, in julle midde openbaar. Maar in werklikheid, sy heerlikheid is al reeds in ons. Maar ek glo wat nou wat die Here wil doen, is hy wil sy heerlikheid deur ons openbaar. Hoe het Jesus sy heerlikheid geopenbaar? Deur dit wat gebeur het. Water en wyn. Lazarus in die dood. Nou sê hulle, wow. Jy sien, dis deel daarvan wat ek glo met my hele hart. Net om vir julle te help om te verstaan. Johannes 14 vers 12 sê, voorwaar ek sê vir julle, Jesus is aan die woord. Die werke wat ek doen, sal julle doen. Julle net weer lees. Die werke wat ek doen, sal julle doen. Wie sê? Vir die wat in hom geglo het. Laat dit vir jou wees soos jy geglo het. Ek glo deel van dit wat die Here wil openbaar, is hy wil sy heerlikheid openbaar. En deel van die manier waarop hy sy heerlikheid openbaar, onthou nou wat ek sê, deel van die manier waarop hy sy heerlikheid openbaar, is deur sy werke. Deur sy werke. Deur sy werke. So met ander woorde,
wat die Here vir my en vir jou sê. Nou word ons geïnkorporeer. Want julle sien, hy het ons verheerlik. So nou kwalifiseer ons vir hom, sodat hy sy heerlikheid deur ons kan doen. Nou, ek wil afsluit. We gaan na een skrif toe vat. En ons gaan die vervolg. Ek gaan nog so 'n bietjie stilstaan by 2 Korintiërs 3, vers 18. Lees dit vir julle uit die ou vertaling. Julle sien, my gees is herskep. My gees is die heerlikheid van God. Dit is klaar gevestig. Hy sê, hy het ons verheerlik. Okay? Nou sê hy so. Vers 18. 2 Korintiërs 3. As julle so 'n bietjie wil vooruit gaan lees, doen vir julle geself 'n guns, gaan lees hoofstuk 3, lees hoofstuk 4. Veral die begin van hoofstuk 4. Want daar word die woordjie heerlikheid wat dikwels gebruik. So ek wil vir julle aanmoedig, gaan lees dit so lank. Want ek gaan, volgende geleentheid gaan ek 'n bietjie praat hieroor. Maar hy sê in vers 18, terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid. As deur die Here wat die Gees is. Met ander woorde, hy sê, Paulus sê vir ons, soos wat ons in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, wat aanskou? Ek glo wat ons nodig het om te kyk. Hier is die spieël. Gaan kyk in die spieël. En hierdie spieël, hy sê, die heerlikheid van die Here aanskou. So ek gaan kyk in die spieël, en ek sien die heerlikheid van die Here, ek sien die heerlikheid van Jesus, en ek sien die heerlikheid van dit, wat hy in my tot stand gebring het. Staan nie so. Praat met julle uit die woord. Hy sê, soos wat ons kyk daarna, word ons van gedaante verander. Daai woordjie in die Engelse vertaling beteken transformed. As we behold His glory, we are being transformed into the same image. Julle sien, die basis is reeds gelê in my gees, maar nou is dit my siel en my liggaam. As ons dan kyk na Romeine 12 vers 2, dan sê Paulus, dan skryf hy daar, hy sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander, daardie woordjie verander, transformed, soos 'n mot wat in 'n larwe wat in 'n kokon is, en as hy's in die kokon en dan kom hy uit die kokon uit, dan word hy 'n mot. Hulle noem dit, as ek dit reg het, metamorfose. Is ek reg? That's being transformed. So as ek en jy begin kyk in die spieël en die heerlikheid van die Here sien, en die heerlikheid van die Here aanskou van wat hy in my gedoen het, nie hoe sleg ek is nie. As ek die hele tyd gaan lees hoe sleg ek is, en hoe terrible ek is, en hoe groot gemors ek is, gaan ek nie gaan transform word nie. Maar soos wat ek myself die heerlikheid van die Here aanskou, dit wat ek sien daar, gaan 'n effek hê op my lewe, en ek gaan begin verander in dieselfde beeld van heerlikheid. Gaan al meer en meer soos Jesus lyk, soos hy praat, soos hy dink, soos hy optree. En die werke van Jesus gaan deur my plaasvind. Want dis ingesluit. Dis deel van wat ek glo, wat die Here wil doen in ons midde. Maar ons moet eers verstaan dat ek en jy
is verheerlik. Dis wat die woord sê. Wil die musiek aan ons vra om vorentoe te kom asseblief? I preach myself happy this morning. Ek wil net sê, as God iets sê, dan doen hy dit. Amen. Jy sal my nou nie glo nie. Donderdag aand, nou ek is die afgelope tyd nie konstant nie, maar tussenin is ek heeltyd besig met die hele ding van die heerlikheid van God. Donderdag aand, Benjamin, terwyl ek sit in 'n konsert sit en kyk van die kinders, onthou ek, en is asof die Here hierdie woord in my gedagtes, hy drop hom net so in my gees. Net daar haal ek my selfoon uit en ek gaan kyk kom hier. En ek glo dis iets wat ek glo prakties, wat ons kan begin doen. Ons gaan begin sing oor Lichtenburg en omgewing. Ek gaan eers die ander versies lees, die konteks lees nie. Hy sê net, en die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word, en alle vlees tesame sal dit sien. En ek het net besef, dis 'n woordgebed wat ons kan begin sing en profeteer oor Lichtenburg, want ek het vir julle gesê, dis wat ons verklaar. Ons begin te verklaar dat die heerlikheid van God word in Lichtenburg en omgewing geopenbaar. En daar's 'n liedjie. Daai liedjie is gebaseer op hierdie vers. Ek wil vir julle daai liedjie leer volgens. En ek wil jou vir die gemeente aanmoedig. Leer die liedjie en begin om te sing oor Lichtenburg en omgewing. Begin te profeteer. Want julle sien en julle sal later verstaan as ek verder gaan. Nie nou. Nie vandag nie. As ek die volgende keer met julle deel, sal julle verstaan wat aan die gang is. Maar kom ons, hierdie liedjie is gebaseer op hierdie skrif. So, ons gaan hom nie vinnig sing nie. Ek gaan begin sing. Het jy die sleutel? Okay. Sê ek albei siels wat ek ken is voordeur en agterdeur se sleutel. And the glory of the Lord. And the glory of the Lord. And net die and the glory of the Lord shall be revealed. The glory of the Lord shall be revealed. The glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see together. And the glory of the Lord shall be revealed. The glory of the Lord shall be revealed. The glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. And the glory of the Lord shall be revealed. The glory of the Lord shall be revealed. The glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall
Kan ek ietsie sê? Ek wil julle aanmoedig. As jy in die bres staan, vir van jou gesinslede wat die Here nie dien nie, wat ongered is, begin hierdie liedjie te sing. Begin dit te verklaar. Met die glorie van hierdie weer. Ons gaan volgende keer in 2 Korintiërs 4 daarna kyk. God begeer om sy heerlikheid te bewaar. En as ons dit verklaar en spreek, gaan dit gebeur. Ek wil net vir julle sê, as ons as 'n gemeente saam staan en dit begin spreek oor ons dorp, en ons sien dit. Ons sal die heerlikheid van God sien, ons sal die heerlikheid van God in ons lokale regering sien, ons sal die heerlikheid van God in Lichtenburg sien, ons sal die heerlikheid van God in Boikoetso sien, ons sal die heerlikheid van God in Blydemoor sien, ons sal die heerlikheid van God in Kolini sien, ons sal die heerlikheid van God in Tabelgang sien, ons sal die heerlikheid van God in Bisiesvlei sien, ons sal die heerlikheid van God sien. Want die Here het gesê, dis wat hy gaan doen. Ek wil vandag voor julle staan en sê, I believe it. Dis die rede waarom ek hier in Lichtenburg is. Dis die rede waarom ek nog steeds hier is. En dis die rede waarom ek hier sal wees. Totdat dit gebeur. En daarna ook nog. Halleluja.